weer lesing 4, die 13de januari. Nog steeds die meditasies oor die verskillende meditasies uit die boek Die Weg na Eenheid deur die Liefde. Nou is ons by 'n meditasie wat gegee is in hoofstuk 46. Vind jou innerlike self of lig deur 'n brandende kers lig. Onthou, hierdie dinge wat hy hier vir ons gee is vir mense wat heeltemal nuut is in begin. Baie van ons mense het al hierdie innerlike meditasies al deur al die jare, het nie eintlik geweet dat jy eintlik reg is nie. Maar dit help om vir jou te fokus na jou innerlike toe. Want soveel van ons wat bid, se gebede word gepla met gedagtes. Gedagtes van die werk, gedagtes van die huis, gedagtes van môre, bekommernisse. Nou sê hy, hy gaan vir ons iets gee as 'n hulpmiddel. Asseblief nie dink dis kersaanbidding nie. Dit is 'n hulpmiddel. Dis 'n klein liggie wat eintlik 'n teebeeld van jou innerlike liggie is wat nog soos 'n kers brand. Ons gaan aan. Wanneer jy stil word tydens jy meditasie, kan jy jouself die volgende vraag afvra. Meester, wie is ek? Waarom bewandel ek nou juist hierdie spesifieke paaie? Raak vry van enige buitegedagtes, net soos wat jy dit met geestelike genesing geleer het. Mag jy self vry wees van gedagtes, terwyl jylle die pas genoemde vraag vra, en mag jylle liefdevolle toewyding aan my jylle alleen lei. Aan die begin, soos wat ek gesê het, is vir die oefening, totdat jy dit recht kry daar sonder, sal 'n brandende kers jylle help met jylle konsentrasie, want hierdie eksterne lig versimboliseer die lig in jylle, ek is Yeshua, maar ook jylle self, want ook jy is gebore vanuit hierdie lig, wat ter gelyke tyd liefde is. Dit is die skeppingskrag wat jylle tot sy skepping geroep het, deur Elohim die Vader se gedagtes alleen. Hierdie lig wat in jou siel instraal, help jou om die verbinding met my te maak. Die bestraling vind plaas via die goddelike Vader vonk van die suiwer Elohim kind verbinding wat gesetel is aan die agterkant van jou kop. Dit is waarom ek selfs 2000 jaar gelede my disippels geleer het om hande op mense te lê. Deur 'n aantal simboliese beelde soos die gees van Pinkster, soos verhaal in die skrifte, weet julle hoe hierdie bestraling plaasvind. Nou, nog al die tyd voordat ons hierdie woorde gehad het, het ons die skrif gehad, wat nie verskil nie, en het ons hande op 'n mens se hoof geplaas. Ons gebruikelike manier was, jy gaan staan agter die persoon, en jy sit jou hande op sy hoof, nadat jy sy hoof gesalf het met olie. En dan doen jy die gebed. En selfs toe het ons nie geweet dat die siel in die agterkant van die kop, die kern van die siel, daar is nie. Maar ons het dit gedoen en ons het baie goeie resultate gehad. Mits dit dan 'n volledige verbinding met Vader insluit. Wanneer jy met so 'n persoon werk en jy sit jou hande op, dan in my geval is dit asof alles net so wegval. En nou is daar niks meer as hierdie persoon voor jou en jy en Vader. Daar is geen ander gedagtes nie. Daar moet nie wees nie. En dis wat hy ons net wil leer is met die kers, is dat dit eintlik die lig versimboliseer wat nog by jou dalk in die begin nog nie brand nie, nog dood is, aan die slaap is. En deur die kers gaan hy dan vir jou daardie verbinding bewerkstellig. En dan wanneer jy dit sien, dan visualiseer jy sy hand agter op jou kop. En dan begin jy
deur jou energiepunte gaan en dan begin jy jou gebed. En dit sal dan help om nie die gedagtes van buite af op te neem nie. Dit raak weg. Dit is maar 'n oefening. Dit kom nie sommer van self nie. Dis 'n oefening. Ek kan maar iets noem wat met my gebeur het gister. Hy het hoeveel keer gesê en hoe lank werk ons al met hierdie boek? Toe sê hy, jy sal 'n tinteling in die punte van jou vingers voel. En ek het dit gister gevoel by die klipwiel. Dit is soos ligte elektrisiteit. Vooral in my regterhand was dit sterker. En nog lank na, 1 uur of 2 na die Gilgalwiel waar ons gebid en geseën het, het ek nog steeds daardie elektrisiteit gevoel. Nou ja, in die mens in 'n ander tyd sal 'n mens sê, dit is maar een of ander kramp wat jy kry, nee, jy sal, maar hy het beloof. Mense wat al op die herberg waarnemings gemaak het, wanneer ons hierdie seën uitspreek, en dis al in 2008, het gesien hoe lig van die mense se vingerpunte afgaan as hulle so die seën uitspreek. Daar gaan lig uit, wit lig. So in die geestesfeer, al sien ons dit nie, is dit baie waarneembaar. En elke oggend wanneer ons daar staan, vra ek vir Vader, dat almal wat nou hier om hierdie sirkel staan, dat ons almal 'n gesamentlike krag vorm, party swak, party sterk, maar dat ons 'n sterk krag sal stuur en dat die krag van mekaar af sal gaan of na mekaar toe sal gaan. Want dit is eintlik die hele ding hoekom hy sê ons moet in 'n gemeenskap wees, is dat die sterkes die swakkes kan vul met daai krag, sodat hulle ook dan later dieselfde krag het en ons almal dan dieselfde krag uitstuur. Dis hoekom by ons daar nie 'n verhouding pastoor of predikant en dan gemeentelede is nie. Daar bestaan nie so iets in Vader se orde nie. Sy orde is duidelik. Yeshua sê julle is almal broers. So broers en susters natuurlik. So kom ons beoefen die ding. Nou wat het by Pinkster gebeur? Handelinge 2 sê vir jou, die mense was eendragtig, daar is die sleutelwoord, by mekaar, in die boevertrek. Dit was 50 dae nadat Yeshua gekruisig was of opgestaan het, 50 dae na die opstanding, 10 dae nadat hy opgevaar het. En hulle het maar die verlange gehad, toe hulle nou die volgende feest moes hou, verlange na Yeshua gehad, want hy was weg. En toe het hulle na daai selfde plek toe gegaan, die Griekse herberg of gastehuis, en daar het hulle in die boonste vertrek waar hulle die nagmaal en die pasga gehou het, het hulle dan gaan sit. Daar was 120 van hulle. Is interessant, net altyd die syfers 12, dit is 12 apostels, 120 in die doorkamer, 12.000 uit elke stam. Dit is sommer net toevallig wat die goed so gebeur. En daar het tonge van vuur op hulle neergedaal. Nou ja, jy kan dit nou maar visualiseer soos jy wil. Ek het dit altyd as regte tonge van vuur gesien. Maar dit was eintlik niks anderste as die invloei van die goddelike krag in daardie 120 mense. Dit was 'n sigbare teken wat heel moontlik nie so gaan gebeur in ons tyd nie. Hy het vir my al gewys dat dit anders gaan gebeur, en toe wys hy my 'n kar, verskillende karre, en hy sê elke kar het sy unieke diensboekie en sy wat is 'n manual? Handleiding, dankie Pieter. En elkeen van ons is 'n unieke kar, praat van geestelik. Elkeen het sy eie handleiding en elkeen het sy eie diensboekie. So hoe meer jy die voertuig getrou laat diens, deur by Vader te kom, want dit is hy wat jou olie en jou brandstof en jou smering en al die ander goed wat kan klaar raak, soos filters en sovoorts. Ja, 'n diens. Dit is wat ons moet doen. Party mense diens 2 keer 'n dag, party mense diens 1 keer 'n dag. Party mense diens eenmal 'n maand. So jy kan nie verwag dat almal op dieselfde tyd die tonge van vuur gaan kry nie. Dit is wat hierdie boek dan nou vir ons gee, is dat elkeen op sy eie tyd dit gaan kry. Ek het al oproepe van mense gehad en stemboodskappe dat
hulle alreeds uit hulle liggame uitgaan, maar dit is net kortstondig. So die liggie begin brand. Nou ja, toe hulle nou buite kom, toe het hulle baie magte tot hulle beskikking. Hulle kon eerstens al die mense se tale verstaan. En hulle het toe gegaan en baie besondere genesings teweeggebring. Van daai mense kon beweeg. Toe die hofdienaar wat van Egypte afkom gedoop moes word van Ethiopië af. Toe het hom nou weer gedoop, ek vergeet sy naam altyd. Filippus. En die volgende oomblik toe is Filippus in Asdod gevind, staan daar. Ver. Talle kilometers van daar af. En hy het getransmigreer. So hy het basis met sy liggaam, het hy homself na verskillende punte toe kon beweeg. Dit is ook nou vir ons beloof, dat as jy nou in enige plek in die wêreld moet wees, vaders of jy sê, daar is iemand in Londen wat jy nou moet gaan sien, dan is jy daar, met jou hele liggaam. So al die kragte was vir hulle gegee. Ek bedoel, ou Petrus het net uit die tronk uitgestap, as ek nie mis het nie, het hy deur die mure gestap. Want dis ook 'n eienskap van wedergeboorte, is dat materie jou nie gaan plan, dat jy letterlik deur die mure gaan loop. So, al hierdie goed kom met die oefening van die kers, as jy dit nog nie kan regkry nie. Wanneer jy nou daarna streef, om barmhartige liefde uit te leef, vul die goddelike gees, sy heilige asem, die hele kosmiese skepping, vloei dan op 'n geconcentreerde wyse na jou siel toe, en skakel met die oerlig binne in jou siel, en verbind met jou ware wese. Vandaar af vloei hierdie gees verder, na liefde via die middelpunt van barmhartigheid. Nou die middelpunt van barmhartigheid is aan die bokant van jou kop, op jou kroontjie, en verder na geduld geleë in die area van die larynx of die strottehoof, jou keel, verder na jou hart, sentrum, die goddelike geregtigheid. In hierdie sentrum is my gesalfde lig effektief. Dit is die verlosservonk van my liefde, wat aan elke siel te Golgotha gegee is, met my woorde, dit is volbring, en was bedoel as ondersteuningskrag vir die siel op haar weg, huiswaarts. Aangesien julle poog om in barmhartige liefde en nederigheid te buig, waar laasgenoemde die middelpunt van geduld is, geleë naby die larynx, en omdat julle bereid is om diensbaar te wees, kan die stroom van die hoogste krag wat deur Vader gegee word, met my skakel in jou, en sodoende die siel tot hoër vibrasie ophef. Onthou ons vorige lesings, het sluit aan, ons gaan nou verder. Die vorige lesings was om jou voete te anker en die ligkrag vanuit die aarde op te bring na jou toe. Die ander lesing was om die orde te verstaan, wat ons gister dink ek behandel het. Nou is ons by die boonste energiepunte. En hierdie goed moet allemaal saamval. Die hele, al die lesings gaan basis na een groot, kan een mens sê, manier van innerlik die Vader ontmoet gaan, sodat jy daaruit die krag kan uitstuur. Vers 11, deur die vibrasie te verhoog, word die verbinding tussen die hemel en die aarde, tussen Elohim die Vader en sy mensekind herstel. Ek is die liefde van die Vader, en daarom is die verbinding met my die liefde ook weer hervestig. Wanneer daar die klein sirkulasie ontwikkel as gevolg van julle toewyding, ontwaak my ek is ook in julle. Ek is die liefde, ek is die lewe, ek is die krag, ek is die lig, ek is die vloeiende energie, ek is die woord wat vlees geword het, net soos wat julle gedoen het. En nadat die dit is volbring uitgespreek is, teruggekeer het na eenheid, waar direk die eenheid soos gesien vanuit die mens, slegs skynbaar verlaat het. Julle bewandel ook net skynbaar hierdie lewensplan
ten einde die ervaring van die vrye wil met al sy moontlikhede te maak, waarmee julle nie alle moontlike afgronde self hoef deur te gaan nie, maar julle kan leer deur die voorbeeld van julle broers en susters en kan erkenning en kennis vanuit hulle ervarings verkry. Erken almal wat liefde bely en wat liefde probeer uitleef, vibreer terselfde tyd in die goddelike orde. Wie ook al liefde uitleef, dink en handel in volle lig en sal daarom let om die wette van die skepping te onderhou. Hy buig voor die wil van die Allerhoogste, want hy weet uit sy erkenning van wysheid dat die Vader in en deur my die weg vir julle voorberei en dat julle terwyl julle in sy wil rus, alles sal ontvang wat julle nodig het, voordat julle julle begeerte eers eintlik bedink het, word dit vervul, solank dit binne die wil van die Vader lê. So dit alles is wat jy moet doen en aan moet dink, wanneer jy die kerslig aanskaak of aan die brand steek, of as dit nie meer vir jou nodig is nie, is dit baie belangrik om hierdie stukkie papier by die hand te hê en dan hierdie punte deur te leef, deur te gaan. Want dit is hoe jy dan die krag, die brandende vier tonge op jou agterhoof gaan kry. Wat niks anderste is, dat as jou siel wat geaktiveer word, en ek het dit genoem, dit kan nie die siel kan nie geaktiveer word om die gees lewend te maak as daar nie 'n positief en 'n negatief is nie. So jy moet die krag ontvang van bo. Dit doen jy in jou meditasie. Nadat jy alles afgesit het in jou wese. Dis nou net Vader bo jou en jy gaan deur hierdie energiepunte tot by die hart. En dan gaan jy af en jy anker in die aarde en jy neem daardie lig wat ons nou al van gepraat het, wat die gevange son is, lig van Vader, die vroulike wat in die aarde is, as die kern of die gees van die aarde, want die aarde is 'n lewende wese. Ek het gister weer begin lees aan die aarde en maanboek. En nou dat een mens hierdie kennis het, is daar soveel meer wat jy nou kry. En ook een ander rede is, omdat ek so baie nou deesdae in konflik is met die plat aarde mense. Ek hoop nie by ons is plat aarde mense nie. Hulle glo die aarde is 'n skyf wat op vier pilare rus. Maar net as jy hulle vra op wat rus die pilare, dan raak hulle weg. Hulle sê die aarde draai nie. En die son is net hier aan die kant, nog nader as die maan, soos wat ek het aflei van hulle. Maar niemand kan dit sien nie, maar jy kan al die planete sien wat honderde duisende kilometers van ons af is, of ons het tiende van duisende. So die goed is moeilik, en daar die son of krag wat in die aarde is, kom deur ons siel, word dit opgewek as die vroulike lig, want die siel, almal van ons wat hier sit, mans en vrouens, het vroulike siele. Die woord nefesh in Hebreeus is 'n vroulike woord. Maar dit moet so wees, want die siel is die setel van die bruid. Want ons mans is ook bruid. So hoe kan ons bruid wees as ons manlik is? Ons is nie, en ons siel is ons vroulik, en vrouens is vroulik. En nou moet ons verbind met die manlike, positiewe energie of liggees wat van bo kom. En dit is die hele oefening, want dit moet deur hierdie sewe energiepunte gebeur, of sewe wiele, wat wiele is binne die groot wiel. En ek wil hier sê dat jou hart is die groot wiel, wat dan die krag wat van bo kom van die drie energiepunte en van die positiewe manlike en onder die drie energiepunte van die negatiewe vroulike, moet hulle een word binne in die hart.
Nou is dit interessant dat jou onderste drie energiepunte die mannelike energiepunte is. So dis nou eintlik mooi, die onderste drie koppel met die negatiewe, die vroulike. Nou is daar weer 'n positief-negatief, positief-negatief. En nou word die wiele geaktiveer, want dink maar aan 'n aansitter. Hy kan nie draai as hy nie 'n battery koppeling het. En dis dieselfde hier in die gees. Jou boonste drie is weer vroulik. En soos wat jy die mannelike energie ontvang, dan draai hulle weer natuurlik altyd in 'n kloksgewyse rigting, omdat hulle die vroulike punte is geduld, liefde en barmhartigheid, sê hy in die boek, is die vroulike deel van die energiepunte. En nou het jy alles wat begin draai, die wiel draai binne die wiel. Jou groot wiel ontvang nou hierdie positief en negatiewe krag van heel onder in die aarde, heel bo in die hemelse sfeer uit al die ander 6, 3 bo en 3 onder. En nou, wanneer jy hande oplê op iemand om iets te bewerk, of dit genesing is en of dit bevryding is, is dit nie jy wat met hulle praat nie of met hulle werk nie. Dit is Vader se kragtige gees of energie wat onoombliklik genesing kan bring. Want Yeshua het dit gedoen deur hande op te lê. Hy het nie eers nodig gehad om hande op te lê nie. Hy het net gesê ek wil. En wonder hoekom die mense wat hierdie goed lees wanneer Yeshua sê ek wil en dan word baie mense genees. Hoekom het hy nie gesê in die naam van die Vader? Want nie een van ons kan sê, wanneer ons bid, ek wil nie. Jy het nie die arrogante eie gerechtigheid nie. Jy het dit. Jy moet sê, in die naam van Yeshua wil hy. Net die genesings alleen, waarvan vele in die evangelies verhaal word, wys dat hy God Vader self was. En hy noem dit hier skynbaar geskei. Almal het gedink dat die goddelikheid geskei is vir 33.5 jaar. Was nie geskei nie. Die volheid van die godheid was binne in Yeshua se hart. Hy het al hierdie dinge wat ons nou so meganies probeer, het reeds van geboorte of kort na geboorte met hom plaasgevind. En hy het al sy energiepunte was draaiend vol krag. Hy het die volledige verbinding met die onderaardse gees of sonlig gehad waaroor ons gepraat het. En toe hy gedoop is, kom ons kyk eers toe hy gebore is, toe kom daar 'n lig in die grot in. En soos wat die kind gebore word, het die lig in die kind ingegaan. En die lig het nie weer uitgegaan nie. Dit was 'n wonderbaarlike gebeurtenis. Die hele skepping het gaan stil staan. Daar staan die skaapwagters het geëet en sy hand het verstar. Voeltjies in die lig het verstar. Diere wat by 'n stroompie gedrink het verstar. Die hele skepping het gaan stil staan vir daardie oomblik van geboorte. En toe is die volheid van die godheid in Yeshua teenwoordig van daai oomblik af. Toe hy gedoop word by die Jordaan, toe kom 'n duif en daal op hom neer. Nie almal het dit gesien wat daar gestaan het nie. Party het net 'n harde donderslag gehoor. Maar sy apostels en hulle wat vir hom lief was, het dit gesien. Johannes die Doper het dit gesien, want dit was die teken wat vir hom deur 'n engel gegee is. Op hom wie jy die duif sien neerdaal en op hom bly. Nou wat was die duif? Is 'n voorstelling, was nie regtig 'n duif nie, was alles in die gees gesien. Dit was die goddelike troostergees wat in die aarde verteenwoordig was, wat vasgevang is, wie hierdie hele moeder aarde haarself aangebied het, in gees en in materie, daardie gees wat nie 'n man gehad het nie. Want 'n vrou kan nie verlossing kry sonder 'n man nie. Dit is die wet in die heelal. Dis hoekom man en vrou eenhede moet word. Ek sê nie, jy gaan nie gered word nie, maar ek praat van volkome verlossing tot in die geestelike vlak moet gebeur deur die verbinding tussen manlike en vroulike. En nou was Yeshua die wandelende wese wat die volle potensiaal van die negatiewe vroulike energie gees in hom gehad het en die volle potensiaal van die Vader positiewe energie.
En nou kon hy deur net te sê ek wil. Want vader en moeder was nou verenig in hom in die gevalle toestand. In die gevalle materiële ryk van die aarde op hierdie stadium. Wat dan nou verder uitgebrei gaan word deur sy bruid. En nou moet ons dieselfde pad vat wat hy gevat het. Toe hy dan nou Golgotha toe stap, al in die tuin van Getsemane, het hy die stryd gehad, moet hy hierdie beker drink. En toe onttrek die goddelike gees van hom. Maar wat het onttrek? Wie het onttrek? Die goddelik vaderlike gees, die oermanlike, die vereniging en verbinding wat hy gehad het met die hemele. Dit het onttrek. Want as dit by was, dwars deur sy kruisiging, kon hy mos sy pyn afgeskakel het. Kon dit mos gewees het dat hy nie eers 'n offer gebring het nie. Dit was maar net so, hy het vir ons gelyk. Maar hy het werklik elke hou gevoel wat hy omgeslaan het. Die doringkroon wat hy op sy kop geforseer het. Die gespoeg en die gelag. En onthou hulle het hom met 'n kats geslaan. 'N Kats het staal hakke in wat stukke vleis uitruk. En so het hy gebloei van die hofsaal af tot by Golgotha. Het sy bloed in die aarde ingetrek. En die krag wat hy gehad het, was nou sy eie krag hier in sy hart, hierdie groot wiel wat nou al die krag geabsorbeer het wat hy vir 33 jaar ontvang het. En nou was hy die manlik positiewe. En onder wat nou met hom verbind was, wat hy ontvang het as die duif, was die vroulike negatiewe. En so is die lam en die ooi geslag, soos wat Jesaja sê, en wat in geen Bybel opgeteken is, behalwe die boek van herinnering. Al twee is na die slagpale gelei. En toe hulle hom neerlê in die graf, toe is dit die negatief vroulike gees, die trooster, wat vanuit sy regter toon, sy regter duim en sy regter oorlel, en jy kan dit gaan vind in Exodus, daar was bloed gesmeer aan die priesters op daai spesifieke plekke, het 'n lig uitgestraal, en daardie lig het vir in die middel van sy liggaam verbind met mekaar, en die hele liggaam het in lig verander, en die hele liggaam is omvorm deur hierdie vroulike skepende gees. En so skep Yahshua vir homself vanuit sy vroulike 'n liggaam, manlik en vroulik in een, 'n androgene wese wat nou vir ons die verlossing kan bring. En toe Yahshua weggaan, opvaar op die 40ste dag, toe sê hy, dit is voordelig dat ek weggaan, maar ek stuur vir julle die trooster. Hoekom kan hy dit vir ons stuur? Want die androgene wese kan skei. Jy kry dit in die nuwe openbaring, toe vra die ouens vir Rafael, maar hoe is jy? Toe sê niks manlik vroulik. Toe vra hom, waar is jou vroulike deel nou? Hy sê nee, sy is daarby waar my sentrum is. Ek is hier alleen in die manlike. Maar ons is heeltemal een. Daar kan nie skeiding wees in die gees nie, maar sy is nie sigbaar. En so was dit dan ook in hierdie tyd dat ons die gees as 'n krag leer ken het in ons, wat nou as vroulike verbind met die siel. En die oomblik as die siel geaktiveer word, nou kan die manlike en die vroulike by mekaar gebring word met die manier waarop ons dit nou in die afgelope tyd bespreek het, sodat hierdie hart nou die kern van jou krag kan word. En dan sal daardie hart uiteindelik die volkome wedergeboorte meebring, soos wat Yahshua sy eie liggaam verheerlik het deur sy trooster gees, so sal Yahshua trooster ons liggame verheerlik, want dis wat die bruidegom vir sy bruid gaan doen. En dan word ons ook sulke entiteite. Ek weet nie of dit onmiddellik gaan gebeur nie, en of ons eers deur die duisendjarige vrederyk as aparte man en vrou moet gaan nie. Ons het nog nie baie duidelikheid daaroor nie, maar dit maak nie saak nie. Ons gaan werklik, as ons met ons vrouens verenig in die duisendjarige vrederyk, gaan dit 'n geweldige eenheid wees, wat so volkome is, dat ons geboorte sal gee
die vroue nadat verwekking plaasgevind het en op 'n heel ander manier as wat dit nou plaasvind, sal dan geboorte gee aan volkome wedergebore kinders. Kinders sal al van net na geboorte begin praat en wonderwerke doen. Dit is wat die 144.000 sal gaan doen aan die ander kant. Baie dankie, gaan lees maar hierdie weer oor.